Daar sê, kom ons sluit net die oë. Here, baie dankie dat U elkeen van ons geseën het met 'n nuwe dag. Here, dankie dat ons kan weet dat U in beheer is. Here, dankie dat ons weet daar waar dinge nie lekker is nie, dat U ons nooit alleen laat nie. Here, my gebed is dat Heilige Gees, laat U met elkeen van ons sal wees vanoggend. Here, laat U met elkeen van ons sal praat. Here, laat ons sal besef dat sonder U ons absoluut niks is nie. Seën vanoggend. Dit is my gebed in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Wel, weer eens baie welkom by vandag se diens. Ek wil net sê dankie aan Rikus wie laasweek vir my ingestaan het. En dan weer eens vra ek net verskoning vir die tegniese fout rondom laasweek se opname. Jy weet, as ou met tegnologie te doen het, anything happens. Dis soos die eendag toe ek ook by die huis gekom het en die hele boodskap is opgeneem en toe ek by die huis kom, toe is daar nou sound. En ek kan dit nie gaan probeer opneem of probeer regmaak nie, want dit wat ek hier gesê het, is nie op die notas nie. So, ek weet nie, partykeer, but sometimes I just say things. So, weer eens, sorry oor laasweek. Ek wil graag vandag deel oor die onderwerp, wat om te doen terwyl ons wag. En soos julle almal weet, is hierdie gebou verkoop. En ons moet die einde van die maand moet ons uit wees. En ons as 'n bestuur het reeds na 'n hele klompie plekke gaan kyk. Maar dit is nie, dit wat ons gesien het, is net nie reg vir ons as 'n gemeente nie. En dan besef ek net weer eens, wat gaan ons doen as ons nie die regte plek kry nie? Jy sien, as 'n herder van hierdie gemeente is daar by my 'n verantwoordelikheid en net soos daar by die bestuur 'n verantwoordelikheid is. If we don't get the right one, wat gaan ons maak? Ja, ons het 'n plan B, ons het reg gekom by die movie house. Maar dis nie ons finale bestemming nie. En dan gebeur dit ook dat ons aan so baie dinge moet dink. Dan kan ek ook noem dat die vyand die hele tyd ons katasa en jy slaap nie baie nie. Amen. Dis hoekom ek vanoggend gevra het, daar waar jy is, laat jy opstaan, want ek weet nie waardeur jy fisies gaan nie. Die Here weet dit. En partykeer kom die vyand en hy katasa ons rondom sekere dinge. Dan kan ek net weer noem dat dan word ons weer wakker, soos wat ons vanoggend wakker geword het. Dan besef ek net weer eens dat God ons geseën het met 'n nuwe dag. En dit wat gister daar is verby. Ek en jy kan absoluut niks daaraan doen wat gister daar was nie. Kan ek julle 'n vraag vra en dis glad nie in my boodskap nie. Het jy al die vorige dag, was jy al so kwaad vir mense dat jy nie geweet het jy kan slange vang? Elkeen van ons wat hier sit, is al deur so 'n dag. Amen? Of is ek die enigste een? Elkeen van ons is daar deur. En dan gaan slaap jy vanaand en môreoggend dan dink jy, hey, wat het jy gister gedoen? Actually, it wasn't so bad. Of draai jy dit die nuwe dag weer in? Jy draai dit nie die nuwe dag weer in nie. Weet as my mondjie bietjie dik raak vir Yvonne, ek het dit al vir julle gesê. En babes, vat dit nou mooi, dis 'n voorbeeld asseblief. Sometimes Yvonne can be a bit challenging. Weet en dan ruk ek my agterend in 'n krul. Ek gaan nou mooi praat. Ruk ek my agterend in 'n krul en dan gaan ons kamer toe en ek onthou dit en dan sê ek, good night babes, en dan draai ek op my regtersy.
Nou môreoggend dan raak ek wakker en dan dink ek, hey, Brett, you are so flippin' stupid. You are so flippin' stupid. Raak ek kwaad omdat ek gister 10 gate moet boor. Dit het my 10 minute gevat. Nou is my bek dik daaroor. Nou man. Jy sien nou besef ek die Here het ons met 'n nuwe dag geseën. En al die dag, al het die dag sy uitdagings. Hoor mooi wat ek sê, al het vanoggend sy uitdagings. Elkeen van julle wat opgestaan het, wie nie opgestaan het nie, daar's uitdagings. Elkeen van ons het uitdagings, maar kan ek vir jou sê, you're not facing it alone. You're not facing it alone. Die Here is saam met jou. En net so is dit, dat ons nie oorhaastig moet wees nie. En ek het hier geskryf, want as God 'n deur toemaak, sal hy 'n deur oopmaak. En dit is belangrik dat ek en die volgende een, en ons almal, nie 'n deur moet gaan oopskop nie. Jy sien dan baie keer wil ons 'n ding nou hê, en ons skop 'n deur oop, and it doesn't work. It doesn't work. We need to wait. En ek het hier geskryf ook, God sal die regte deur oopmaak op die regte tyd. On God's time. Dawid gee vir ons 4 opdragte wat om te doen terwyl ons wag. En die eerste een is 'n belangrike een. Moenie jou vererg nie. Jy sien, dis die maklikste ding uit. Psalm 37 vers 1 in die NLV sê vir ons, moenie jou vererg oor boosdoeners nie. Moenie die kwaaddoeners beny nie. Julle sien, voor Dawid vir ons sê wat om te doen, waarsku hy ons oor wat ons nie moet doen nie. Dawid waarsku ons, moenie kwaad doen nie. Moenie kwaad raak, moenie jou vererg vir die kwaaddoeners of die boosdoeners nie. Moenie jou vererg, sê hy vir ons. En met ander woorde sê hy ook, moenie bekommerd wees oor ander mense nie. Can I say it again, people? Moenie bekommerd wees oor ander mense nie. En ek sê nie die bekommerd waar ons saam met julle in 'n ding is nie. Ek is saam met julle, daai wat ongesteld is, daai wat nie lekker is nie, ek is saam met julle daar. Ek is saam met julle, maar moenie bekommerd wees oor ander mense nie. Moenie fokus op ander mense nie, veral oor wat hulle besit nie. Julle sien, want dis die maklikste ding uit. Vanoggend toe ek hier in die kerk kom, toe sien ek, hier staan 'n Suzuki. Ek ken nie hierdie Suzuki nie. En toe sien ek Rassie is hier so, Rassie het hier uitgekom. En toe sê ek vir Rassie, maar jy het nie 'n Suzuki gery nie, jy het 'n Kawa gery. En toe verduidelik hy dit vir my, waar die Suzuki vandaan kom. Maar jy sien, as ek gaan fokus op Rassie se Kawa, of op Ernest se Honda, en ek ry maar 'n stofdonkie. What am I doing to myself? Daar's 'n Keith, man, ek sal like om Keith se bike te hê. Sal like om Bebop se bike te hê. Sal like om Spykerson te hê. Ek sal nog meer like om Ellison te hê, want hy is 'n turbo. Jy sien, people, wat probeer ek sê? Waar fokus ek en jy? Waar fokus ons? Jy sien, en dan dink ek by myself, man, ek wag, ek het nou vanoggend, toe sê ek. Lorette het my by 'n dingetjie ingesleep en ek kon nie kant kies vanoggend nie. Toe sê ek, ja, jy weet, ek het 'n ou Hans, ek het nie 'n Hilux nie, ek het 'n bakkie. Ek het 'n ou Isuzu bakkie en die woon nie die gym nie, en ek het vanoggend gesê, my grootste wens is wat ek 'n 2018 triple black BMW GS Adventure kan kry. Dis my wens.
Maar jy sien as elke persoon wat 'n triple black het verby my ry en ek kyk en want ek wag daarvoor. I don't have it. I don't know when I'm going to get it, maar nou moet ek big back wees vir elke ou wat verby my ry. Please. Please. Hans, raak ons nie so nie. Ja, ons raak so. Ons raak so. Julle sien in hierdie Psalm dink Dawid spesifiek aan die boosdoeners en die kwaaddoeners. Mense wat vooruitgaan in die lewe, wat nie 'n pad stap saam met die Here nie. En ek weet, daar's baie van julle wat dit al vir my gevra het, maar Brett, daai ou stap nie 'n pad met die Here nie, maar kyk hoe gaan dit met hom. Hy het alles. Hoekom? Hy kon ons sien. Hy kon ons sien. Maar ek en jy, wie 'n pad stap saam met die Here, kan die herhaaldelike opdrag wat Dawid ons gee, om onsself nie te vererg nakom nie. Because you know what? You're allowing people to steal your joy. You're allowing people to steal your joy. En kan ek ook sê, en hier het dit ook te doen met ons vriende, en nie net ons vyande nie. Hier is niemand wat ek nou kan pinpoint en sê, joh, as jy nie 'n bietjie, waar gaan ek nou uitkom? Nee, kom ons los dit daar. Byla as jy nie 'n bietjie jaloers op Keith se cover nie. Verstaan jy? Ernest, as jy nie 'n bietjie jaloers op Rassie se Suzuki nie. As jy hoor waartoe ek gaan, Kom ons wees eerlik met mekaar, jy was al jaloers op jou vriende, sekere goed van hulle. Hoe kan hierdie mense so baie op holiday gaan? En ons kan nie afgelope 5 jaar het ons nog nooit die see gesien nie. Come on! Dis nie net jou vyande nie. God weet dat ons gedagtes die broeiplek is om aan die verkeerde dinge te dink. En dan is ons gedagtes nie net op dit wat ons wil hê nie, maar ook op die verlede en hoe dit toe gegaan het. Die ou dae was dit soveel beter gewees. In die ou dae kon ek so en so en so gemaak het. Vandag kan ek nie. Is dit nie? Hallo? Hallo, come on. Praat ek met iemand vanoggend? Want ek weet ek het met myself gepraat. Jy sien, en dan is dit 'n ding wat binne ons is, wat ons van binnekant af opvreet. Jy sien, wanneer ek en jy toelaat dat ons gedagtes wandel oor ander, maak ek en jy ons harte oop vir 'n bitter temptasie vir jaloesie. En dan kan ek en jy ook sê dat jaloesie se woorde altyd alles justify. Het jy al ooit gesien dat jaloesie sê nee, Brett, jy's verkeerd? Kom ons wees eerlik, jaloesie het altyd gesê, ja Brett, jy's reg. Jy's reg, hoe kan daai persoon? Hoekom ry daardie mense daardie kar? Hoekom ry Spyker nou 'n nuwe Ford? Hoekom ry Rassie nou 'n Suzuki? En hoor wat ek gesê het hierso. Hoekom het daardie mense 'n kerk gebou en ons het nie 'n kerk gebou nie? Come on, people. Come on. En ek kan aangaan, ekskuus, met voorbeelde. Spreuke 14:30 in die NLV sê vir ons, innerlike kalmte bevorder die gesondheid. Jaloesie vreet 'n mens op. Yes, people, ek sê vir julle hierdie, en dis nie jaloesie nie, hoor my hart mooi. Ek ry in welkom as ek hier is of wat ook al ry, dan sien jy daai kerk, dan sê jy, yes, daai kerk staan leeg. Daai kerk staan leeg, maar die mense wil hom verkoop, hulle is nie eens bereid om hom te verhuur nie. Verstaan jy, dan gebeur daar dinge binne in 'n persoon. Now, we haven't got, but now, ja.
Jy sien, God het baie beter maniere vir ons om ons tyd te spandeer terwyl ons wag. Die tweede een, vertrou jou lewe toe aan die Here. Psalm 37 vers 3 en 5 in die NLV sê vir ons, vertrou op die Here en doen wat goed is. Woon in die land en geniet veiligheid. Die 5de vers, vertrou jou lewe toe aan die Here. Vertrou hom en hy sal vir jou sorg. Nie, hy gaan miskien vir jou sorg nie. Hy sal vir jou sorg. As ek en jy weier om ons oë gefokus te hou op ander, op wie fokus ek en jy dan? Op God. Jy sien, as ek en jy ons fokus van mense afhaal, dan kan ek en jy fokus op God. God stap die paadjie saam met my en jou terwyl ons wag. God stap die paadjie saam met elke een van ons van hierdie gemeente terwyl ons wag. Maybe God wants to teach us something. Weet, my groot ding, ek is nie 'n geduldige persoon nie. Ek sukkel daarmee. As ek gesê het ek gaan 'n ding doen, dan doen ek dit nou. Ek kan nie sê, nee, wag, ek sal dit môre doen of ek sal dit oor 'n uur doen nie. I'm not like that. En miskien is daar 'n paar van julle wat hier saam sit. Ons sal wel weet wat ons moet leer uit hierdie uit. Julle sien, Dawid se woord vir commit kom van 'n beeld af, om iets weg te rol. In Genesis 29 vers 10 in die NLV sê die woord, toe Jakob sy niggie Rachel met haar pa se kleinvee sien, het hy na die put toe gegaan, die klip weggerol en sy oom se vee laat drink. Jesaja sê vir ons in Jesaja 34 vers 4 in die NLV, die hemelliggame sal wegsmelt. Die hemel sal soos 'n boekrol toegerol word. Die sterre sal verdof en val soos verpletterde blare van 'n wingerdstok of 'n vyeboom wat verdroog. Julle sien, wanneer ek en jy ons lewens toevertrou aan die Here, dan lig ons al die worries wat ek en jy het en ons rol dit na die Here toe. Jy sien, ek en jy mag dink ons skouers is breed. Ek en jy mag dink dat ons die worries kan dra, but we can't. We are not made that way. Ek en jy moet dit rol na die Here toe. Ons word wakker in die oggend, dink weer daaraan waarvoor ons wag. En dan draai ons onmiddellik na die Here toe. Elke oggend dan draai ek na die Here toe. En ons sit al ons hoop, angs en hartseer voor God. Maar die belangrikheid daarin, en dit is hoekom ek het vanoggend toe ek gebid het ek in die algemeen gebid, maar jy wat by die huis is, jy wat weet wat fout is, jy wat weet dat jy spesifiek moet bid, Here, my bloeddruk is nie reg nie. Help my asseblief, genees my bloeddruk. Jy sien, want God wil hê dat ons spesifiek moet wees. Ek het dit met julle gedeel toe ek spesifiek gebid het vir 'n blou Kawasaki ZX-14. Prentjie uitgeknip, dit was so, I prayed for that and God blessed me with it. Blue. God wil hê dat ek en jy moet spesifiek wees. Ek bid elke liewe dag, en dis my, dis Brett England, bid elke liewe dag, dat die Here my sal genees, van my bloeddruk, my suiker en cholesterol. Want dis wat die dokter sê ek het. En elke liewe dag, dan bid ek spesifiek daarvoor. En ek het hier geskryf, die belangrikheid is dat ons elkeen by die naam moet noem voor die Here. En dan deur geloof, rol ons dit na God toe. En ek het hier ook gesê, Here, sal U asseblief hierdie angs vir my dra. Here, ek weet U kan. Here, ek glo U. En Here, help asseblief my ongeloof. En dan draai ek en jy weg daarvan.
en ons weet dat God sal reageer. God will come through. Weer eens Psalm 37:5, vertrou jou lewe toe aan die Here, vertrou hom en hy sal vir jou sorg. En hier het ek ook geskryf die laaste gedeelte van daai een, God gaan jou nie miskien gee wat jy wil hê nie. God weet, ek het nou nog gesê, ek soek graag 'n 2018 triple black BMW GSA. God weet ook dat ek 'n H2R Kawasaki soek. God weet dit. But that does not mean that God is going to give it to me. Amen. Maar die Here mag miskien weet, as ek daai H2R kry, dat dit my lewe gaan kos. Even if I trust God, God always knows best. En ek het hier geskryf, sometimes God says no because he has better in store. Psalm 37 vers 16 in die NLV sê vir ons, dit is beter om vroom te wees en min te besit, as om boos te wees en baie besittings te hê. Die derde punt, doen goed. Psalm 37:3 sê vir ons, vertrou op die Here en doen wat goed is. Woon in die land en geniet veiligheid. Wanneer ek en jy daagliks ons worries en behoeftes op God rol, dan fokus ek en jy nie op onsself nie, maar dan kan ek en jy fokus op iemand anderste, wat ons hulp nodig het, waar ons kan help. And then it's not just about me, it's about somebody else. Amen. Jy sien, want ons kan so opgevang raak in ons eie worries, dat ons nie worry oor iemand anderste nie. Miskien net 'n deur oop te maak. Julle sien, ons sal nie toelaat dat die wag ons useless maak nie. En ons sal kyk wat ander se nood is en daar help. Maak nie saak hoe lyk my en jou situasie nie. God wil nog steeds hê dat ek en jy moet werk. En ek het hier geskryf, dit help nie net ons as bestuur van hierdie gemeente sit terug, dat julle miskien dink, of nie julle nie, enigiemand dink, dat ons terug sit, en ons niks doen nie. Nee, as ons hoor van 'n gebou, dan gaan kyk ons. Die mense wat dan welkom is, dan gaan kyk hulle. En as dit nie reg is nie, dan laat weet hulle, dan sê hulle, no, it's not going to work. Jy sien, die Here sal voorsien. Ons moenie dink dat die Here gaan voorsien, en ek en jy doen absoluut niks. True, nee. Die laaste punt, wees bly in die Here. Psalm 37:4 sê vir ons, wees bly in die Here en hy sal jou hartsbegeertes aan jou gee. En hier kom Dawid en hy gee 'n opdrag wat ons bietjie gaan stretch. Jy sien, wanneer ek en jy deur 'n pynlike tydperk van wag kom, sê Dawid vir ons, wees bly in die Here. En vanoggend, of toe ek die boodskap uitwerk Vrydag, onmiddellik dink ek aan hy liedjie, Rikus, verlustig jou in hom, en hy sal jou gee, die begeertes van jou hart, verlustig jou in hom. Maar nêrens te sê dit vir ons, that we are going to be smooth sailing. Nêrens te nie. Jy sien, die Israeliete is uit Egipte uit. En Moses ook, en kyk terug toe die Here gesê het, hy gaan die Israeliete uit Egipte lei na die beloofde land. En hier kom die Israeliete en hulle jaag aan, hulle jaag groot aan. En vir 40 jaar dwaal hulle in die woestyn. Vir 40 jaar. Deuteronomy 8:3 NLV sê vir ons, hy, en dit is God, het jou nederig gemaak, deur jou te laat honger ly. Hy het jou toe manna laat eet, kos wat jy en jou voorouers nie vroeër geken het nie. Hy het dit gedoen om jou te leer dat mense meer as brood nodig het om van te leef. Yes. Julle sien, God sal voorsien. God het aan die Israeliete voorsien.
Hy het dan gesê, eet wat jy kry vandag, moenie opberg nie, moenie by mekaar maak nie. Wat doen hulle toe? Hulle het reeds aangejaag, hulle gaan 40 jaar in die woestyn bly, en toe samel hulle alles in. En toe raak het vrot. Jy sien, God wil leer dat ek en jy, ware lewe vir die mens kom van elke woord uit die mond van die Here. That's what me and you need. God het normale brood weerhou van die Israeliete, sodat hulle kon besef dat lewe nie van brood afkom nie. Lewe kom van God af. Amen. En net so is dit soms met ons die geval, dat die Here ons na die woestyn lei, sodat ons sal besef dat sonder God ek en jy absoluut niks is nie. We need God in our lives. Lewe kom van God af. En ek wil graag afsluit met die volgende. Om te wag forceer my en jou om die vraag te beantwoord. Waarin is my en jou behaag? As my en jou behaag, en dit is wat ons gaan kry na ons wagperiode, gaan my en jou wildernis besoek begin voel soos 'n death trap. Maar as my en jou volkome behaag in God is, dan sal ons weet dat God riviere in die woestyn maak. En dan sal ek en jy leer om beter te wag, omdat God deurkom vir my en jou. My boetie en my sisse, I don't know what your circumstances are. I know, ek weet, wat is ons circumstances as 'n gemeente. Yeah, maybe we're going to wait a week, maybe we're going to wait a month, maybe it's going to be 6 months. Maar God sal deurkom. En ons sal nie ophou om God te loof en God te aanbid nie. Because with God, we are absolutely nothing. My gebed vir elkeen van julle is, plaas julle fokus op God. Hierdie hele week, soos wat ek gesê het, hierdie hele week, elke dagstukkie wat ek gelees het, elke woord uit die Bybel uit, het gegaan oor geloof. Elke een. Oor geloof. We need to have faith. En kan ek julle sê, God has never disappointed me. Never. Never. God will never disappoint you. I have disappointed God. But God will never disappoint you. God will come through. On the right time, God's time, ek en jy moet rustig raak en ons moet wag. Amen. Kom ons sluit die oë. Here, baie dankie vir u woord. Here, dankie dat ons weet dat u in beheer is van elkeen van ons. Here, elkeen wat 'n pad stap saam met u. My gebed is, Here, dat u met elkeen wat na hierdie woord luister, Here, daar waar hulle dinge deurgaan, dat hulle dit aan u sal noem, dat hulle dit sal oorgee aan u. Here, dat hulle die vyand een kant toe sal stoot, deur te sê, ek gaan nie worry daaroor nie, want ek weet dat God gaan deurkom. Net so, Here, vertrou ek as herder van hierdie gemeente, vertrou ek saam met ons bestuur, saam met elke lid van hierdie gemeente, dat u ons die regte gebou sal voorsien. Wees met elkeen van ons. Dit is my gebed, in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Ek gaan vra dat ons die offerhande opneem.